Hallo vrienden, ek wil kort met julle allemaal praat oor my nieuwe dieet. Dit is nie so niet nie, dit is meer als 'n jaar gelede dat ek begin het om hierdie dieet te maak. Jy weet, ek is nou totaal heeltemal op 'n vleesdieet. Ek eet net vleis en eiers en kaas. En vis, niks anders nie. Ek eet geen koolhidrate en geen suiker nie. En ek het gewig verloor omtrent, wat ek nou sê, miskien so 10 kilo, kilo's. Nou? En dit is in 1 jaar se tyd. Nou, ek wil julle vertel, wat die regerings vir julle vertel. Hulle sê vir jou, jy moet koolhidrate eet, want hulle kweek dan natuurlijk mielies en meel en so aan. En hulle wil hê julle moet het eet. Dan maak hulle dan processed food en julle moet het eet, maar dit is mos die ongesondste wat jy kan doen vir jou lichaam. En dit is dit te eet. En ek wil jy vertel, ek het 70 geword. Ja, maar ek voel nie 70 nie, miskien lyk ek seker, maar ek voel nie 70 nie. Ek voel nog jonk en fris, ja, fris. En hierdie frisheid kom het omdat ek sedert 1 jaar net vleis eet. Ek eet net vleis. Vir julle Suid-Afrikaners, wat dink, ja, vleis gaan jou koud gee, vleis kan jou inflammasies gee, vleis gaan jou cholesterol gee, vleis kan dit en dat, dit is alles 'n ligterei leuns, wat hulle vir jou vertel het. Ek sê vir julle, julle kan weer gesond word. Daar is 'n paar dinge wat julle moet uitgooi uit jou dieet uit. Jy moet ophou om te drink, want drank is koolhidrate, en koolhidrate is ongesond vir jou. Jy moet ophou om te rook, rook is ongesond vir jou. Jy moet ophou om suiker te eet, ook vrugte. Jy moet ophou daarmee, want dit veroorsaak diabetes. En dan sê hulle, jy moet die pille sluk, as jy diabetes het, jy moet die pille sluk en dan gaan dit weer beter vir jou wees. Maar het sal nie beter vir jou wees nie. Ek sê vir julle, het sal nie beter wees nie. Jy moet sommer ophou om koolhidrate te eet. Probeer dit maar uit vir 1 maand en sien wat gebeur met jou lichaam. Probeer dit. Maar dit is baie mense wat te slim is. Hulle is blerrie slim in hulle koppe in, en dan dink hulle is so slim. Nee, jy moet balanced diet het. Jy moet 'n bietjie suiker het in jou diet, en jy moet 'n bietjie koolhidrate het in jou diet, en 'n bietjie en klein bietjie vleis, en 'n bietjie groente, en 'n bietjie dag. Maar hulle sien nie dat hulle vetter word. Hulle sien nie dat hulle diabetes gaan nie beter word nie. Hulle sien nie dat hulle probleme het met hulle niere. Hulle sien nie, hulle het probleme met hulle voete. Hulle sien nie dat hulle probleme met hulle hart het. Hulle sien nie dat hulle probleme met hulle organe het. Hulle sien nie dat hulle probleme met hulle oë. Hulle sien dit nie. Hulle wil dit ook nie sien nie. Is omdat hulle dink dit is slimmer as ander mense. Maar ek sê vir jou, jy moet het op 'n toets maak. Jy moet 'n toets daarvan maak. En hierdie toets is, vir 1 maand of vir 2 maande, eet net vleis, beesvleis, skaapvleis, lamvleis, hoendervleis, varkvleis. Eet dit elke dag. Ook wors. Want in wors is mos vleis. En as jy elke dag vir jou ontbyt, ek weet wat eet ek vir my ontbyt, ek sal vertel. Ek eet 4 eiers, bacon, kaas en baie botter. Botter is mos vet. En wat het gebeur met my, want die mense dink as jy vet eet, dan word jy vet, jy word nie vetter nie, nee. Jy word vet van die suiker en jy word vet van die koolhidrate. Ek voel baie fiks vandag, baie fiks. Omdat ek hierdie dieet begin het, nou vertel ek vir julle kan dit ook doen. Julle mense, julle is jonk, sommige van julle is baie jonk. Julle is om die 40.
en julle sukkel met 'n groot buik, julle sukkel met inflammasies, julle sukkel met metabolisme, julle sukkel met baie siektes. En as julle baie siek word, dan bly me julle die Here, die Here gaan jou huis toe roep. Maar jy het 'n kans vandag om jou eetes te verander. Want die dokter sê nie vir jou, jy moet jou eetgewoontes verander nie. Hulle sê dit nie vir jou nie. Hulle sê jy moet meer van die insulin gebruik, jy moet meer van die metformin gebruik, jy moet meer van die hartpille neem, jy moet meer van die en daardie pille neem. En dit sal, dan sal jy beter word. Dit is 'n groot organisasie, dit is 'n groot besigheid. Hulle wil nie, jy moet gesond word nie, jy moet sieker word. Want hulle vertel vir jou, luister, as jy diabetes het, het jy diabetes vir die res van jou lewe. En ek vertel vir jou, jy kan jou diabetes ontslaan. Jy kan uitkom van jou diabetes af. Jy moet net hierdie vleis, want vleis het geen suiker nie. Vet het ook geen suiker nie. Hulle sê vir jou, jy moet vetvry eet. Maar as jy die vet wegneem van vleis, van melk, van yoghurt, van alles, wel vet pro lekker. En dan wat doen hulle? Hulle sit meer suiker in. En jy wonder, hoekom is jy nou sieker? Dan dink jy, hoe ouer jy word, jy dink as jy ouer word, moet jy siek word. Daar is sommer 'n klomp nonsens. Jy moet nie siek word as jy ouer word nie. Jy weet die beste ding wat jou met jou kan gebeur as jy ouer word, eendag as jy 80 gaan vang jy om en as jy dood. Dis mos lekker, dis mos goed, dan moet jy nie lei nie. Maar tot daar na toe moet jy, sal jy gesond eet. En gesond vir my beteken min koolhidrate, geen suiker nie, baie vet, maar nie die groenteolie, dit is afskuwelik. Jy moet olyfolie neem. En jy moet botter neem. Nie margarine nie, botter. En dit sal goed wees vir jou. Begin vandag, mense, begin vandag, want ek is 'n vleiseter. En ek voel baie beter as in die verlede. In die verlede toe was ek mos baie siek. Ek mos hierdie diabetes het vir my sommer siek gemaak. En ek het gedink, ek moet nou meer pille eet. Toe sê die dokter vir my, jy moet meer pille eet. Jy moet meer metformin eet. Jy moet meer inspuitings sit. Jy moet jou buik vol inspuitings. Maar hulle sê vir jou nie vertel nie, dat insulien maak jou vet. Ja, so is het. Toe word ek vetter en vetter en vetter. En zwaarder en zwaarder en zwaarder. Ek het gesukkel, ek kon nog nie lekker loop nie. Maar nou sê ek vir julle, luister na my. Ek het gebid en ek het gevra, Here, wat moet ek doen om gesond te word? Wat moet ek doen? En in 'n droom sê die Here vir my, luister, eet net vleis. Toe word ek wakker, toe maak ek my YouTube aan en daar verskyn 'n man namens Dr. Ken Berry en hy het gepraat van carnivore diet. En Tim Noakes van Suid-Afrika, hy sê 'n low carb diet, 'n vleis dieet, gaan jou lewe red. En ek weet nie of het te laat is vir jou nie, ek weet het nie. Maar jy kan het ten minste probeer, hou op om hierdie baie pille te neem. Want die inflammasies in jou liggaam word veroorsaak deur te veel suiker, fruktose en koolhidrate. En so ek sê vir julle, ek is 'n vleiseter en ek beoog om nog lank te lewe. En ek vra vir jou, wat is jou doel? Drink jy te veel, rook jy te veel, eet jy te veel suiker, eet jy te veel koolhidrate en jy word sieker? En dan sê jy vir jou, ja die Heer het jou huis toe geroep, die Heer het jou nie huis toe geroep, nee man, die Heer het jou liggaam gegee,
kyk uit na jou liggaam. Sorg vir jou liggaam. Sorg daarvoor. Ek sê dit vir jou. So, luister, word gesond, begin vandag met hierdie vleesdieet. Begin van, en dit is nie duurder, want brood en meel en aardappels en rys is duur. Nou, as jy dit nou uitlaat, en as jy baie gespaar, ek spandeer nie soveel geld op etens, want ek eet nie vlees 2 keer 'n dag, 'n stukkie vlees, en 4 eiers, en kaas, en een vis, sardines, en dit het julle baie daarvan in Suid-Afrika. So, mense, word gesond, en as jy gesond word, dan ga jy gelukkig wees, en ga jy ook ligter wees, ek sê vir julle. Ok, ek wil nou nie te lang praat nie, ek sê, dit is my doel eindes met jou, om jou gesondheid te bring. So, lekker loop, 'n lekker dag vir julle, bye for now.